Welkom by vandag se lesing oor een van die hoekstene van die Suid-Afrikaanse regstelsel, die Wet op Regspraktyk van 2014. Hierdie deurslaggewende wetgewing vorm nie net hoe regslei funksioneer nie, maar lei ook die transformasie en regulering van die hele regsektor in Suid-Afrika. Die hoofdoel van die Wet op Regspraktyk is om die regsberoep op 'n verenigde en etiese wyse te reguleer, te transformeer en te professionaliseer. Die Wet op Regspraktyk bied 'n omvattende raamwerk vir die regulering van regspraktisyns soos prokureurs en advokate deur die Regspraktykraad, OPR te stig om toesig te hou oor hul gedrag, etiek en professionele standaarde. Dit verseker die nakoming van etiese beginsels en handhaaf standaarde van bevoegdheid en gedrag binne die regsberoep. 'N Sleuteldoelwit van die wet is om die regsberoep in Suid-Afrika te transformeer deur diversiteit en inklusiwiteit te bevorder, met die doel om dit meer toeganklik en verteenwoordigend van die breër bevolking te maak. Hierdie inisiatief fasiliteer groter toegang vir histories benadeelde individue en verbeter geleenthede vir vroue en swart praktisyns. Daarbenewens verenig die wet die voorheen afsonderlike regulering van prokureurs en advokate, wat regspraktyke stroomlyn en professionele standaarde regoor die beroep afdwing, wat 'n samehangende en deursigtige regulatoriese omgewing skep. Kliëntbeskerming is nog 'n kritieke aspek, met sterk meganismes om te verseker dat regspraktisyns in die beste belang van hul kliënte optree deur hoë standaarde van bevoegdheid, integriteit en vertroulikheid af te dwing, en sodoende openbare vertroue in die regstelsel te bevorder. Die wet stel ook duidelike prosedures vas vir die ondersoek en dissiplinering van regspraktisyns wat nie aan etiese en professionele standaarde voldoen nie, wat aanspreeklikheid en integriteit binne die regsberoep verseker. Uiteindelik is die Wet op Regspraktyk noodsaaklik vir die regulering van regspraktyk in Suid-Afrika, die versekering van etiese gedrag, die bevordering van transformasie en die beskerming van die publiek se belange. Die Wet op Regspraktyk bied 'n omvattende raamwerk vir die regulering van regspraktisyns soos prokureurs en advokate deur die Regspraktykraad, OPR te stig om toesig te hou oor hul gedrag, etiek en professionele standaarde. Dit verseker die nakoming van etiese beginsels en handhaaf standaarde van bevoegdheid en gedrag binne die regsberoep. 'N Sleuteldoelwit van die wet is om die regsberoep in Suid-Afrika te transformeer deur diversiteit en inklusiwiteit te bevorder, met die doel om dit meer toeganklik en verteenwoordigend van die breër bevolking te maak. Hierdie inisiatief fasiliteer groter toegang vir histories benadeelde individue en verbeter geleenthede vir vroue en swart praktisyns. Daarbenewens verenig die wet die voorheen afsonderlike regulering van prokureurs en advokate, wat regspraktyke stroomlyn en professionele standaarde regoor die beroep afdwing, wat 'n samehangende en deursigtige regulatoriese omgewing skep. Kliëntbeskerming is nog 'n kritieke aspek, met sterk meganismes om te verseker dat regspraktisyns in die beste belang van hul kliënte optree deur hoë standaarde van bevoegdheid, integriteit en vertroulikheid af te dwing, en sodoende openbare vertroue in die regstelsel te bevorder. Die wet stel ook duidelike prosedures vas vir die ondersoek en dissiplinering van regspraktisyns wat nie aan etiese en professionele standaarde voldoen nie, wat aanspreeklikheid en integriteit binne die regsberoep verseker. Uiteindelik is die Wet op Regspraktyk noodsaaklik vir die regulering van regspraktyk in Suid-Afrika, die versekering van etiese gedrag, die bevordering van transformasie en die beskerming van die publiek se belange. 'N Sleuteldoelwit van die wet transformeer die regsberoep in Suid-Afrika deur diversiteit en inklusiwiteit te bevorder, met die doel om dit meer toeganklik en verteenwoordigend van die breër bevolking te maak. Hierdie inisiatief fasiliteer groter toegang vir histories benadeelde individue en verbeter geleenthede vir vroue en swart praktisyns. Daarbenewens verenig die wet die voorheen afsonderlike regulering van prokureurs en advokate, wat regspraktyke stroomlyn en professionele standaarde regoor die beroep afdwing, wat 'n samehangende en deursigtige regulatoriese omgewing skep. Kliëntbeskerming is nog 'n kritieke aspek, met sterk meganismes om te verseker dat regspraktisyns in die beste belang van hul kliënte optree deur hoë standaarde van bevoegdheid, integriteit en vertroulikheid af te dwing, en sodoende openbare vertroue in die regstelsel te bevorder. Die wet stel ook duidelike prosedures vas vir die ondersoek en dissiplinering van regspraktisyns wat nie aan etiese en professionele standaarde voldoen nie, wat aanspreeklikheid en integriteit binne die regsberoep verseker. Uiteindelik is die Wet op Regspraktyk noodsaaklik vir die regulering van regspraktyk in Suid-Afrika, die versekering van etiese gedrag, die bevordering van transformasie en die beskerming van die publiek se belange. Daarbenewens verenig die wet die voorheen afsonderlike regulering van prokureurs en advokate, wat regspraktyke stroomlyn en professionele standaarde regoor die beroep afdwing, wat 'n samehangende en deursigtige regulatoriese omgewing skep. Kliëntbeskerming is nog 'n kritieke aspek, met sterk meganismes om te verseker dat regspraktisyns in die beste belang van hul kliënte optree deur hoë standaarde van bevoegdheid, integriteit en vertroulikheid af te dwing, en sodoende openbare vertroue in die regstelsel te bevorder. Die wet stel ook duidelike prosedures vas vir die ondersoek en dissiplinering van regspraktisyns wat nie aan etiese en professionele standaarde voldoen nie, wat aanspreeklikheid en integriteit binne die regsberoep verseker. Uiteindelik is die wet op regspraktyk noodsaaklik vir die regulering van regspraktyk in Suid-Afrika, die versekering van etiese gedrag, die bevordering van transformasie en die beskerming van die publiek se belange. Daarbenewens verenig die wet die voorheen afsonderlike regulering van prokureurs en advokate, wat regspraktyke stroomlyn en professionele standaarde regoor die beroep afdwing, wat 'n samehangende en deursigtige regulatoriese omgewing skep. Kliëntbeskerming is nog 'n kritieke aspek, met sterk meganismes om te verseker dat regspraktisyns in die beste belang van hul kliënte optree deur hoë standaarde van bevoegdheid, integriteit en vertroulikheid af te dwing, en sodoende openbare vertroue in die regstelsel te bevorder. Die wet stel ook duidelike prosedures vas vir die ondersoek en dissiplinering van regspraktisyns wat nie aan etiese en professionele standaarde voldoen nie, wat aanspreeklikheid en integriteit binne die regsberoep verseker. Uiteindelik is die wet op regspraktyk noodsaaklik vir die regulering van regspraktyk in Suid-Afrika, die versekering van etiese gedrag, die bevordering van transformasie en die beskerming van die publiek se belange. Kortliks, die Wet op Regspraktyk 2014 reguleer, transformeer en standaardiseer regspraktyk in Suid-Afrika en bevorder etiek, billikheid en openbare belang. Dit is van kardinale belang dat regspersoneel die rol daarvan in die bevordering van geregtigheid en billikheid verstaan.